21 September. Medewerkers van God in die buurt. Ons is geskape tot goeie werke. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 10. Daar is werk wat u vir Jesus kan doen, waarvan u nog nooit gedroom het nie. 'n Christen is 'n man wat soos Christus is. 'n Christen, 'n vrou wat soos Christus is, wat aktief in die diens van God staan, wat in die getuienisdiens teenwoordig is, wie se teenwoordigheid ander ook bemoedig. Godsdiens bestaan nie uit werke nie, maar godsdiens werk. Dit is nie aan die slaap nie. Die reine godsdiens van Jesus is 'n fontein waaruit strome van welwillendheid, liefde en selfopoffering vloei. Met die liefde van Christus in die hart sal die lippe sy lof besing en sy naam groot maak. Die siel wat met Christus se liefde gevul is, kan nie anders nie. Seuns en dogters van God moet toon dat hulle van hemelse afkoms is. Die groot man in die oë van die Here is hy wat afgesien van die menigte en te midde van sorge en geldelike druk sy siel onbesoedel, onbevlek, sonder 'n enkele klad van wêreldse besoedeling bewaar, terwyl hy deur gebed en geloof vas op God vertrou, sal die siel onwrikbare morele onafhanklikheid handhaaf en tog volmaakte vriendelikheid, liefde en goedheid aan die dag lê. Die versoekings van die samelewing word die hoof gebied, gemeenskap met God word gehandhaaf en die kommunikasie tussen u siel en God stel u in staat om deur u maatskaplike omgang die kosbaarste seëninge wat die hemel kan uitstort aan ander oor te dra. Nou gesette geregtigheid sal in al sy handelinge gesien word, maar sy plig eindig nie daar nie. God vereis meer. Hy vereis van u liefde soos Christus siele liefgehad het. Hy vereis van u meegevoel vir die lydenis, vir die wat foute begaan, vir die wat aan die Satan se versoekings blootgestel word. Hy vereis van u vriendelikheid en hoflikheid selfs teenoor die ongelukkiges. 'n Ruime inagneming van die gevoelens van ander. U moet u omgang so orden en u verhouding met die wêreld so reël dat u self 'n kalm, geheiligde vrede kan geniet en 'n goddelike voorbeeld kan agterlaat.